Om te dink jy was so lelike eentjie, so vet en onaantreklik. Daar jou slagwerk nie. Hoekom steel ons nie die hele maatskappy by hom nie? Dis Ek wil jou onverdeelde lojaliteit hê en jou tyd dag en nag as dit nodig is. My lojaliteit is te koop, meneer De Hartog, soos ek gesê het. En jy het die hoogste aanbod gemaak, so ek is joune. Dit 'n vervalsing is. Die kunswerk is aan my aangebied. En ek gaan hom koop. Ja. Natuurlik 'n subkontrak en die waarde daarvan is so wat 250 miljoen rand. Dis een van die grootste kontrakte wat nog aan 'n Suid-Afrikaanse konsortium toegeken is en ons is vanselfs wat hulle nie sê nie, maar wat hulle eintlik bedoel, is aardbewings. Dit klink natuurlik erger as wat dit is, want die brug is spesifiek ontwerp om die ergste aardbewing wat nog gemeet is te weerstaan, die Groot Kantoeskudding van 1923 het 'n omvang van 8,3 gehad. En ons brug kan so 'n skudding weerstaan en nog meer. Ons moet mooi dink, meneer. Ek het klaar gedink. Kry 'n span gereed en werk deur die dokumentasie. Oor 'n week Hoor, jy gaan môre aand oor see. Ja.